Hallo julle, welkom terug hier by my. Soos beloof is vandag se woord verswelg. Verswelg. Ja, van die van julle wat nou nie weet nie, dit was 'n serp situasie. Maar eintlik verswelg in die woordeboek, waarvoor ek dan nou vreeslik lief is, alle woordeboeke, is verswelg eintlik om vraatsig te wees. Soos of om iets, 'n bord kos te verswelg. So jy asem dit eintlik in sonder om 'n breek te vat, sonder om regtig te dink waarmee jy besig is. Dit is verswelg, soos wat dan nou my serp nou die dag amper aan my gedoen het. 'n Ander manier om hom ook te gebruik is 'n vloed. Soos 'n dorp word verswelg deur 'n massa water. Jy word verswelg deur skuld. So eintlik die konsep is sonder om asem te skep. So as jy iets doen sonder om asem te skep, dan verswelg jy dit of iets verswelg jou sonder om asem te skep. Dit is eintlik saak en punt, case in point. Dis waaroor hy gaan. Ek weet dis 'n groot woord. Dis 'n groot woord wat ons nie gereeld hoor nie. Dis een wat ons nie eintlik gebruik nie. Ons moet. Hy's lieflik. Maar dit is my storie vir die dag. Ek hoop julle geniet hom. Ek hoop julle gebruik hom. Lekker dag.